Tanisha Pryor. Ja, so my story is actually baie interessant. Dit gaat nie soos 'n normale kindsmalie. Ek is van Windhoek, Namibië, hier gebore, hier opgebring. Ek was in Windhoek Gymnasium en toe besigheid gaan swat, bekom by die Universiteit van Stellenbosch. Ek het altyd geweet ek kan teken, maar dit was nooit soos 'n passie vir my wat my gedryf het om dit te gaan swat of ja, ek het groot geraak in 'n familie wat baie besigheids fokus is en ja, wat net soos business driven corporate en toe op die ouende besluit ek gaan swat bekom en toe teruggekom nadat ek klaar gemaak het en actually by PwC gewerk as 'n web consultant vir 2 jaar. En in daardie tyd is my pa oorlede en toe dit was net soos 'n major setback vir my in 'n sin van soos ek het besef lewe is te kort, ek moet doen waarvoor ek lief is. En ja, so toe het ek een oggend opgestaan en net besluit soos ek moet begin skilder. Ek het nie geweet hoe ek dit gaan doen daai tyd, ek het soos jy gaan van 'n vaste salaris na 'n kommissiebasis toe en ja, so toe het ek net daai stap van feit gevat en ek is nie eendag spyt oor nie. Ek is so dankbaar vir die besluit wat ek toe geneem het. Wat ek basies doen is iets van alles. Ek het glad nie 'n vaste set style nie. Baie keer wat ek doen is my kliënte vra vir my kan ek hierdie vir hulle skilder dan doen ek dit. So ja, dis gewoonlik aan my kliënte wat my approach met idees. So ja, ek doen van charcoal, olieverf, waterverf, sketse, pastel, acrylic, alles wat jy kan aan dink, charcoal, soos jy actually kan sien as een van my stukke. Is daar enige kunsmedium of iets wat jy die meeste van hou? Olieverf, dis is my eerste liefde. Ek dink dis ook omdat dit so tyd vat, soos jy moet layer oor layer sit, so mens moet geduldig wees en ja, in die begin jy maar dan so stadig seker add jy maar stuk vir stuk op en dis 'n baie moeilike medium en ek hou van 'n challenge, so ja, hoe om dit te manipuleer soos met lindsey oil of ja, dis obviously nou oor terms, maar ja, olieverf is regtig een van my groot liefdes en ook die lifespan van 'n olieskildery is amazing, so dit kan jare hou. So ja, as ek moet kies, sal ek definitief olieverf kies. Het jy 'n Facebook bladsy waar mense kan gaan kyk? Ek het 'n Facebook blad en 'n Instagram blad onder die Moria Collection. Ja, toe ek actually die dag besluit ek resign en ek begin kunsvolle skilder, toe het ek hierdie Amoria naam op my hart gehad en dis basies net like promise from God. So dit is net vir my weer like 'n stepping stone elke dag om te doen waarvoor ek geroep is ook. So ja, onder die Moria Collection op. En ja, julle is welkom om dit uit te gaan kyk en ek post so redelik in week om bietjie te wys wat ek doen, wat ek kan doen en wat my kliënte van my gevra het. Het jy enige raad vir enige ander mens daar buite wat dalk ook in 'n posisie is soos jy was in 'n werk wat hulle vasgevang voel? Ja, dit is baie moeilik om want ek was aan die ander kant en klop mense net op my gesê doen dit, so ek verstaan daai van om actually oor te step en dit te doen is regtig in jouself. Ja, maar ook ultimately dis jy wat responsible is vir jou lewe en ek het net besluit ek gaan nie oor 20 jaar wakker word een oggend om besluit waar ek het so baie tyd gemors nie en dis ultimately wat net vir my laat besluit dat ek gaan dit doen en ook minie waagie wen nie, soos ek meen ek het 'n graad gehad, mense het altyd iets om op terug te val, so vir my was ek altyd you know worst case scenario if it doesn't work I can go back to corporate, so ja, vir my was dit dit was nie maklik nie, maar ek sou net sê vat my guts, dit is so rewarding op die ou en die nie hoor, net om elke dag op te staan en te doen vir wat jy lief is, dis geweldig, like, ek kan nie wag vir 'n naweek om te eindig nie, so dat ek maandag weer kan begin skilder en ek weet soos hoe baie mense kan actually sê hulle is opgewonde vir 'n maandag, so ja, vat nou my stap.